Jy gaan dit nogal geniet, dit gaan vir jou baie waardevol wees. Ek gaan nou sê wie ek is, gee my nog net so 'n paar minute. Ons gaan nou begin. Reg, ek gaan begin. Baie welkom by Finansie aanbieding. As jy my dalk nie ken nie, my naam is Marisa Haasbroek. Ek hoor van die jonger tuiskoomaas sê vir my, Tannie Olifant. Jy is welkom om my Tannie Olifant te noem, as jy so voel. Nou die rede hoekom hulle dit sê, is omdat ek 'n webwerf het met die naam van olifant.com. Ek is nou seker so 4 jaar al daar besig. Ek het online kursusse daar, ek het ook hoope artikels en video's en ek is al 'n rukkie besig wat ek probeer om tuisonderwys so maklik en lekker as moontlik vir spesifiek Afrikaanse tuiskolers te maak. Dis op wie ek fokus. Maar ek gaan nou my aanbieding met julle deel, want jy is hier, goed daar sê, jy is hier om vanaand te hoor van die 3 fases van tuiskool, waardeur jy jou kind moet begelei en ek wil vir jou verduidelik hoe om dit so met so min as moontlik stres en spanning weg te kry. Goed, maar voor ons nou aangaan, wie's ek om vir jou te sê hoe jy moet tuiskool? Ek is 'n veteraan tuiskoolma. My 2 kinders, hulle is nou 23 en 21, was nooit op skool nie. En ek sien nog steeds, hulle gaan goed aan, hulle is gelukkig, hulle is vir my baie goed aangepaste mense en wat wonderlik is, ons het 'n baie lekker verhouding. Dit is my lekker van my en my kinders. En hulle suksesvol, hulle is besig om hulle lewens uit te sorteer, het gaan goed met hulle, so ek sien nog steeds, tuisonderwijs was een van die beste keuses wat ek vir my kinders kon maak. So van daai plek af, wil ek nou vanavond met jou praat, en vir jou verduidelik van die 3 fases van tuisonderwijs, om die lewe vir jou myself makliker te maak. Goed, ons het allemaal al, ek net gaan kyk of alles reg lyk op Facebook, is altyd so moeilik om te sien. Dit lyk my daarom so, dit is so goed. Ons het almal vir ons kinders so 'n raaisel gegee, reg? Nou kan jy kan daai raaiseltjie oplos, dit gaan jou rukkie vat, bietjie langer vat. Een vir een van daai paadjies wat die hondjie moet loop om tot by die kos uit te kom, kan jy deurgaan of jy kan kroek. En dis wat ons vanaand gaan doen. Jy kan besluit om by die antwoord te begin. Het ek gegaan, daar sê. So, ons kan dit doen, en dan kan ons by die antwoord begin. Dan kan jy sien, net een van die paadjies gaan die hond by die kos uitbring, die ander 2 loop eindelijk net in die sirkelroute. So, ons gaan vanaand begin deur onsself af te vra, waar wil jy eindig in tuisonderwijs? Wat is jou eindpunt? Wat is jou doelwit aan die einde? En van daar af gaan ons terugwerk, en afhangende waar jy is, en hoe oud jou kinders is, kan jy dan sien, op watter stadium moet jy inval, want die ding is nog steeds, ek wil hê jy moet so min as moontlik stres, en jy moet tuisonderwys so veel as moontlik geniet. Reg, ek gaan die hele tyd vanaand praat, oor 'n voorbeeld, en die voorbeeld wat ek gaan gebruik is van aluminium. Dis net 'n voorbeeld uit chemie uit, maar ons gaan hom deurtrek deur die fases, deur die 3 fases, dat jy kan net meer 'n beter greep kry. Waarvan praat hierdie vrou nou eintlik? Goed, so. Die 3de fase, onthou ons het gesê, ons begin nou agteruit. Ons begin by die bak kos en dan gaan ons terug na die hondjie toe. Is wat ek noem die bemeester fase. Nou, dit is die fase, gewoonlik in die laaste 4 of 3 jaar van skool, of van 'n skoollewe, as ons dan nou so wil praat, is tuiskoolmense, daai laaste 3 jaar, hoe gaan ek dit afsluit? Hoe gaan ek skool afsluit vir my kind? Dit is die groot vraag wat ons in die bemeester fase moet kan antwoord. So eintlik praat ons oor matriek, reg? As ons nou mooi daaroor gaan dink. En op die oomblik, wag, voordat my voorbeeld van chemie wat ek aan vergeet het. So kom ons vat nou die voorbeeld van aluminium. Teen die tyd dat jou kind daai bemeester fase bereik het, moet hy of sy daai formule wat ek daaronder neergeskryf het, goed kan kop. Hulle moet verstaan wat daar aangaan, wat daar's aluminium en daar's suurstof en daar's wat HCl, soutsuur, né? En daar's water en daar's drietjies en tweetjies en daar's plusse en daar's pyle. Al daai simbole moet vir die kind sin maak. Hy moet dit verstaan, maar hy moet dit ook kan verduidelik op papier wat daar aangaan. So dis waar jy wil eindig met aluminium in die bemeester fase. Op die oomblik om in daai bemeesterfase te kom, is daar vir jou 3 roetes moontlik as 'n Suid-Afrikaanse tuiskooler. 3 maniere om 'n matriek te maak. Kom ons kyk nou na elkeen van hulle een vir een. Jy kan 'n Suid-Afrikaanse kurrikulum verskaffer gebruik.
So kom ons dink nou 'n bietjie, gaan nou 'n paar feite vir jou noem oor as jy 'n SA curriculum verskaffer gebruik. Dit is op die oomblik jou enigste opsie as jy wil hê jou kind moet in Afrikaans matriek maak. Dit is belangrik dat jy dit verstaan. Daar's nie 'n ander manier nie. Dit is hoe jou kind in Afrikaans matriek maak. Goed. Al die Suid-Afrikaanse curriculum verskaffers gebruik CAPS. Nou CAPS is die Engelse naam vir wat in Afrikaans bekend staan as die KABV of die Nasionale Assesseringsbeleidsverklaring of die Kern Assesseringsbeleidsverklaring. Kan jy sien die woord assessering is daar ingesluit? Dit is omdat dit 'n lys van onderwerpe is wat die departement van basiese onderwys besluit het. Dit is wat Suid-Afrikaanse skoolkinders moet leer en in watter in die verskillende grade. Hierdie dokument is eintlik opgestel vir die gerief van die onderwysers. Want dit sê vir die onderwyser wat moet die kind in wat sy voorstelling in elke graad te leer en hoe moet ek dit assesseer of evalueer? Wat sy toetse of eksamen moet ek die kind laat skryf en dat ek kan seker maak hy het daai werk bemeester. Goed. Al die Suid-Afrikaanse curriculum verskaffers gebruik basies die CAPS. Hulle het nie 'n keuse nie. Jy moet dit net mooi verstaan. Nou, is daar nog iets wat jy moet verstaan oor daai laaste 3 jaar? Die departement van basiese onderwys skryf voor dat jy graad 10, 11 en 12 as 'n eenheid moet sien. Jy kan nie jy dis eintlik die heel beste en die maklikste vir jou as jy dit by 'n instansie aflê. Ja, dis altyd moontlik om te skuif in die middel. Maar jy gaan die sake vir jouself baie moeiliker maak as jy dit doen. So dis makliker om nou vooraf as jy weet, dis my laaste 3 jaar, dis ook wil afsluit. Besluit wat is die instansie wat ek gaan gebruik om seker te maak my kind sluit skool af. So kry daai prentjie in jou kop, dit gaan jou al baie help. Die rede hoekom dit so is, het dit nie so seer te maak met die curriculum verskaffer wat jou klandisie nie wil verloor nie. Dis omdat die onderwysdepartement dit so vir hulle voorskryf. Daar's streng reëls oor hoeveel toetse en hoeveel eksamens, waar die eksamen geskryf moet word, die ander praktiese goed, die mondelinge wat jou kind moet doen. Al daai goeders word voorgeskryf vir die curriculum verskaffer en as hulle nie daarin voldoen nie, verloor hulle hulle akkreditasie. So jy moet dit mooi verstaan, dit gaan oor die evaluering daarvan. So, ek het nou vir jou die paar groot SA curriculum verskaffers wat jy as 'n tuiskooler kan gebruik. Jy kan Breinlyn gebruik. Nou Breinlyn skryf die matriekeksamens van privaat skole. Dis 'n bietjie 'n moeiliker eksamen, maar dis nog steeds gebaseer op CAPS. En dan die ander 3 grootes, Nikleus, Impak en Afstandleer, hulle gebruik die skryf die Sakai matriek. Nou die Sakai matriek ook gebaseer basies op CAPS, hulle het nie 'n keuse nie, dis wat die departement vir hulle voorskryf. Maar die Sakai matriek is dis 'n onafhanklike eksamineringsraad en daai C in Sakai staan vir Christelik. So tot 'n mate plooi hulle die leerplan, want dis wat hulle mense wil hê, né? Plooi hulle die leerplan dat dit meer dat dit meer aanklank vind by Christene. Reg. So jy verstaan dit, maak nie saak wat jy en jy kies nie, basies gaan jy die Suid-Afrikaanse leerplan moet doen. Die rede hoekom ek so klem hier op lê is dat gewoonlik met CAPS of met die KABV is daar 2 goed wat tuiskolers hinder daarvan. In eerste plek het te maak met lewensbeskouing. Hulle hou nie van party van die vakinhoud wat aangebied word nie. En die ander een het te maak met die tempo en die tyd wat CAPS voorskryf wat kinders sekere goed moet leer. Party tuiskoolouers voel dis te vinnig. Hulle wil te gou na abstrakt toe gaan byvoorbeeld in wiskunde. Die spoed, die pas wat hulle inslaan, help nie dat kinders regtig die konsepte baas raak nie. Ek sê net vir jou, ons ouens wat al lank al hier is, dit is wat mense oor en oor hoor wat mense pla van CAPS. Daar's maniere om daaroor te kom. Dit is nie so 'n slegte leerplan nie, maar jy moet weet dat ander tuiskolers voel kriewelrig daaroor, neem net kennis. En nou in hierdie dae van die koronavirus, sien 'n mens al hoe meer en meer aanlyn verskaffers wat ook op die toneel verskyn, soos Tineo School, Think Digital en Volk School. Nou ek dink daai eerste 2 het 'n leerplan in Afrikaans ook. Maar jy moet mooi verstaan as jy dit in die vroeëre ouderdomme vir hulle vat. Ons praat nou net van die laaste 3 jaar, né? Ons is by bemeesterfase. Nou jy kan vroeër al op al hierdie verskaffers klim, maar selfs hierdie 3, as hulle vir jou 'n matrieksertifikaat gaan uitreik, gaan hulle moet bly by die reëls van die departement van onderwys.
basiese onderwijs. Jy gaan, die assessering gaan op 'n sekere manier moet geskied, precies soos wat breinlijn of impact te doen. Jy moet nie dat prentjie duidelik kry in jou kop. Hou Facebook groep, die Facebook groepe dop, want ek sien hoe kom al hoe meer en meer van hierdie online skole en hoe hulle dit hanteer. So, maar wees nie daarvan, dit is die reëls wat die onderwysdepartement voorskryf. Dis die Suid-Afrikaanse verskaffer. Die tweede route wat jy kan kies, jy kan besluit dat jou kind 'n Britse matriek gaan doen. Nou, as ons sê Britse matriek, dan bedoel ons eintlik 'n Cambridge matriek. Na, dit is, ons allemaal weet min of meer, dit is waarvan ons praat as ons sê 'n Britse matriek. Nou, die voordele van 'n Cambridge matriek is, dit word internasionaal erken. Mense weet van die Cambridge matriek. Suid-Afrikaanse universiteite aanvaar daai matriek sonder om 'n oog te knip. Hulle ken dit, ons buurlande gebruik het, Botswana gebruik het, Namibië gebruik het, Zimbabwe gebruik het. In Suider-Afrika ken almal die Cambridge matriek. En die ander ding is, Cambridge is redelik gevestig nou al in Suid-Afrika, so daar is vir jou baie hulpbronne beskikbaar. Baie handboeke, daar is verskeie handboeke wat ingevoer word wat jy kan kies. En as ek nou gaan oorspring na die nadele toe, Cambridge is akademies uitdagend. Gaan nou nog 'n bietjie meer daaroor sê, maar vir dieselfde rede is Cambridge baie goeie voorbereiding vir universiteit. So, van die honderde tuiskoolmaas wat al Cambridge route gekies het, hulle getuig agterna my kind was reg vir universiteit en het nie daarmee gesukkel nie. Reg. Is almal nog by, as jy vraag het, tik hulle asseblief vir my, as jy by Zoom is, tik vir my die vraag en ek gaan in die einde terugkom. As jy op Facebook is, ook baie welkom om vraag te tik, ek gaan na die aanbieding sal ek terugkom en van jou vraag antwoord. Ek weet, dis massas inligting, ek het probeer om dit so eenvoudig as moontlik te maak, want ek wil vir nuwe tuiskoolers, maar ook die gesoute tuiskoolers, 'n geheel prentjie probeer gee vanaand. Dat jy so 'n soort van, sien, wag 'n bietjie, dis die routes wat ek moet volg. Reg, so dis die doel. Nou, die nadele van Cambridge, dis in moeilike Engels, dis in Britse Engels, en julle weet hoe die Britte oor hulle taal, dis moeilik, dis nie maklike Engels nie, en die ander ding van Cambridge is dat hulle selfs in nie taalvakke, soos in chemie of in fysika of biologie, gaan hulle vir jou kind punte aftrek as die taal nie goed genoeg is nie. Op 'n sekere punt, hulle het 'n minimum standaard dat hulle met die taal verwag. So, neem net kennis, dit is nie noodwendig 'n probleem nie. Dit is belangrik dat jy in jou kop daarvoor weet dat jy voorbereid is daarvoor. Dis al wat ek vanaand vir jou wil sê. En dan, ek het nooit Cambridge gebruik nie. Party van hulle handboeke gebruik, maar nooit die formele stelsel nie. Vir my as 'n buitestander het dit altyd baie ingewikkeld gelyk. Jy moet Xie doen, en dan moet jy eies doen, ek betuig van die Xie vakke kan jy oordra op eies, maar jy moet dit binnen 'n sekere tyd doen, jy weet dit is vir my ingewikkeld gelyk. Soos ek weer gesê het, honderde maas het dit al gedoen, so dit is nie so moeilik nie, jy kan dit uitsorteer, maar my raad vanavond vir jou is, sorg dat jy inskakel by ondersteuningsgroepe, dat mense wat dit al gedoen het, dat hulle jou help daarmee, dat is Facebook groepe, dat is ook ander groepe wat jy soos 'n klap fooi kan betaal, en dan gaan hulle jou help daarmee. Die ander raad wat ek vir jou met Cambridge het, dit werk die beste as jy van die begin af besluit, ek gaan tutors gebruik. Want, die groot rede hiervoor is, Cambridge is ontsettend gesteld, dat die werk wat die kinders leer nie, dat dit nie net theoreties is nie, maar dat die kind wys, hy kan die werk toepas. Dis blijkbaar, ek het 'n vriendin, wat een tutor is vir bedrijfsekonomie en ekonomie, en sy sê, dis nie so moeilik as wat mense dink nie, daar's tegnieke, maar 'n tutor, kan jou net wys, en het is soos 'n bonuspunte wat jou kind kry. So doen maar die moeite, en as jy Cambridge wil doen, kry vir jou tutors. Maak vrede daarmee dat dit is hoe jy dit gaan moet doen. Reg, dit was die Britse op. Nou kom, spring nou oor die kanaal, kom, wat noem hulle oor die pand, en ons gaan Amerika toe. Nou, in die Amerikaanse route is daar vir jou twee opties. Die eerste een is dat jy jou Amerikaanse hoërskooldiploma verwerf. Nou, dit beteken jy skakel in, jy betaal 'n Amerikaanse college of 'n Amerikaanse hoërskool, hulle vat jou deur die hele proses en hulle reik dan vir jou 'n Amerikaanse hoërskooldiploma uit. Dat jy net verstaan min of meer hoe dit werk. Die voordele van hierdie route is, dit geef jou baie beweegruimte en baie vryheid, meer as Cambridge. Jy kan meer aanpas, jy kan meer jou eie ding doen, soos wat mense wat, jy weet wat, 'n eklektiese benadering in die laerskool wil volg, hulle kan amper meer daarmee aanhou. Cambridge is 'n baie formele route, maar ek het vir jou die voordele ook gegee. Dis jou keuse. Al wat ek vanaand vir jou wil gee,
is inligting, geordende inligting, dat jy goeie besluite kan neem. Reg. Die Amerikaanse hoërskooldiploma het ook baie goeie vakinhoud en 'n groot verskeidenheid van vakke. En onthou wat ek vir jou gesê het, baie keer is soos Christene hou nie baie van die CAPS leerplan van Suid-Afrika nie. Byvoorbeeld, hulle hou nie daarvan dat evolusie en biologie geleer word vir graad 7 kinders nie. Nou jy kan daai probleem oorkom. Daar's meer in die Amerikaanse hoërskooldiploma as daar meer, jy kan dit meer plooi om rondom jou lewensbeskouing te pas. Wat lekker is, wat ek vergeet het om by Cambridge ook te sê, by Cambridge kan jy Afrikaans as 'n keusevak neem. Dieselfde hier. Mens dink, nee, dis nie moontlik nie, hoe gaan die Amerikaners dit verstaan? Daar is 'n ma of twee wat baanbrekers werk hiermee doen. Ek gaan nou vir jou hulle name noem, maar jy kan Afrikaans as 'n keusevak neem, selfs al doen jy 'n Amerikaanse hoërskooldiploma. Goed, die nadele hiervan is, hierdie roete is nie so bekend soos Cambridge nie. Suid-Afrikaanse universiteite, wat gaan die aan? So, jy gaan vooraf met die universiteit van jou keuse moet praat en onderhandel, en as het Pretoria is, moet jy met Pretoria praat, as het Stellenbosch is, moet jy met Stellenbosch praat, as het Potchefstroom is, moet jy met Potch praat, jy moet jou spesifieke universiteit van keuse kontak en by hulle hoor, wat is hulle vereistes? My kind wil ingenieurswese by julle swat, wat is die vakke wat jy op die hoërskooldiploma wil sien, om seker te maak hy kry toelating. Maar dit is moontlik, daar is maas van dit doen, en hierdie roete raak al hoe meer en meer gewild. So, moenie dink, dis nie moontlik nie, dit is. En dan die ander nadeel is natuurlik weer 'n keer, jou kind skryf al die eksamens in Engels. So selfs wiskunde of chemie van die moeiliker vakke. Dieselfde as met Cambridge, nè. Hier is die twee maas wat ek van hoe gepraat het. Die een is Anerien Wenold. Sy is daar bo, en sy is 'n projekbestuurder. So, Anerien weet wat sy doen. Nee, sy is 'n vreeslike sistematiese mens, en sy het besluit, ek wil nie die verskriklike formele stelsel van Cambridge hê nie, maar ek wil hê my kind moet 'n goeie matriek hê. Haar kinders is, ek dink haar een seun is veral 'n uitstekende atleet. So hulle wil die Amerikaanse roete, moontlikheid vir hulle oopgehou het. So dis hoekom sy dit begin ondersoek het, en toe besluit sy wel, ek het dit vir myself gedoen, kom ek deel dit met die hele gemeenskap. So as jy wil met Anerien wil praat, sy het 'n Facebookgroep waar sy baie raad en ondersteuning gee, as jy hierdie Amerikaanse roete oorweeg. Die ander een wat ek graag wil noem is Stefanie Burger. So, dis nou die ma in die onderste foto. Sy bly in Darling in die Weskaap, en Stefanie is die een wat besig is om 'n volledige, ek dink hy is al klaar, Afrikaanse curriculum te ontwikkel op hoërskoolvlak, op universiteitsvrystellingsvlak, as jy die Amerikaanse hoërskooldiploma wil doen. So ek, as jy belangstel, stuur vir my e-pos, maar ek gaan ook aan die einde, sal ek op Facebook, sal ek sê wie hulle is en hoe jy hulle kan kontak. Reg, ons het gesê by die Amerikaanse opsie is daar eintlik twee, daar is nog 'n opsie. En dit is dat jy die GED doen. Net vinnig gou die geskiedenis van die GED, dit staan vir General Education Diploma, dit is 'n handelsmerk, is 'n privaat organisasie wat dit doen, maar dit kom daar vandaan dat daar baie soldate in Amerikaanse weermag was, wat nie matriek gehad het nie. En toe het hulle besluit, kom ons gee vir hierdie oudkies 'n kans om ook die kwalifikasie te verwerf. En toe, dis hoe hierdie eksamen gebore is. Hy is ook relatief bekend. Nou, wat ek jou sê, die voordele van hom is, dit is vir my eintlik die GED 'n wonderlike manier om skool af te sluit. Want hulle fokus op kernvakke, sleutelareas. Nie, dis nie so in detail nie. Dit is, al wat jy moet doen is, jy kan studeer vir die eksamen, jy moet opdrag net omskryf. So dis absoluut, absoluut selfleer, wat wonderlike nuus is vir tuiskolers. Niks se tutors wat jy kan gebruik nie, jy kan, jy is berei net voor, jy hoef nie, daar is nie spesifieke handboeke nie, jy weet net wat die kernareas was, wat hulle gaan vra, hulle lê baie klem op goeie skryfvaardighede, wat so belangrik is in die beroepslewe, so die klem is op al die regte plekke, jy kan dit in jou eie tempo doen, en is baie bekostigbaar, en dit is 'n goeie opsie, as jy voor jou siel weet, jou kind gaan nie universiteit doen nie, maar gaan waarskynlik by 'n werk instap, en die werkgewer gaan vra, het jy vir my sertifikaat om te wys, jy het klaargemaak met skool. Reg. Die nadele, die GED word nie meer so wyd aanvaar deur Suid-Afrikaanse universiteite, nie vir al die rigtings nie. Dit lyk vir my tog of hulle van die rigtings aanvaar, maar belangrik om net te onthou, die GED word wel aanvaar deur oorseese aanlyn universiteite. Weer 'n keer met corona, ewe skielik is dit moontlik om enige plek in die wêreld te studeer, en van daai universiteite gaan die GED aanvaar.
ander ding is, daar is geen Afrikaans kom glad in die prentjie nie, meer soos as 'n byvak nie. Reg, is daar nog, as ek net kyk, hoe gaan dit? Dit lyk daarom vir my, as jy vra het, asseblief tik dit in, wat weet vir my of jy belangstel onthou, ek probeer, ek gaan vinnig hierdeur, probeer vir jou 'n geheel oorsig gee. Dis wat ons vanaand doen. As jy detail vra het, dan gaan daar waarskynlik wees, maar ek probeer vir jou 'n oorsig gee. Goed, so ons is nou klaar met die bemeesterfase, ons werk agteruit van die bakkie kos tot by die hondjie. Nou die middelste fase is wat ek die brugfase noem. Nou dat jy weet, waar gaan jy in die bemeesterfase eindig? Hoe gaan jy daai laaste 3-4 jaar van skool afsluit? Nou gaan jy begin dink aan die bruggies wat jy moet bou. Waar is die leemtes? Waar is die gapings? En ek dink daar is veral twee verskriklike belangrike areas waar jy moet aandag gee hierso. En ons die ouderdom wat ons hiervan praat, is sê net maar so van omtrent 12, 13 tot so 15, 16. Dis daai jare. Jy gaan aandag gee aan jou kind se taalvermoëns. Ek gaan 'n bietjie daaroor praat en verder gaan jy jou kind se kennis begin sistematiseer in daai stadium. As jy net min of meer verstaan, dit is die oorhoofse doelwitte. Sistematiseer. So in plaas van dat dit nou algemene kennis is, soos wat ons gaan sien in die eerste fase, raak het nou sistematiese kennis. Jy gaan nou die kennis en die feite begin organiseer. En om nou terug te keer na my voorbeeld van aluminium, om daai formule wat ons nou daar geskryf het, om hom in die bemeesterfase te kan bemeester, gaan jou kind sekere kennis, agtergrond, voorkennis nodig hê oor aluminium en oor die ander goed wat ook in die vergelyking is. En is daar 'n vak in die wêreld wat 'n meer elegante, sistematiese stelsel het as chemie en sy periodieke tabel? So dis die ouderdom wat jy tipies met 'n kind gaan begin praat oor die periodieke tabel. As hy in daai kolom is, beteken dit van die element. As hy in daai ry is, beteken dit. Die maatjies wat hy om hom het, hoeveel elektrone het hy in sy buitebane, al daai tipe van goed gaan jy nou oor begin praat. So, dit is die tyd wat jy, maar jy gaan sien jou kind, is interessant hoe mense se breine werk. Jou kind is ook reg hiervoor. Nou gaan jy begin dink in terme van vakke. En ek dink dis 'n goeie idee op hierdie ouderdom om te begin kyk na formele handboeke. Veral as jy weet jou kind gaan iets soos Cambridge doen en formeel deur chemie of fisika of watter vak ook al moet kom. Ek wil net ietsie sê oor dat jy jou kind moet leer memoriseer. Ek is nie lief daarvoor dat ons vir ons kinders goed uit hulle koppe uit moet leer nie. Maar daai laaste 3 fase, daai laaste 3 jaar in daai bemeesterfase is nogal intens. So as jy jou kind kan leer hoe om te memoriseer, hoe om goeders maklik te onthou, gaan jy hom of haar 'n baie groot guns doen. Dit maak nie regtig saak wat jy die kind laat memoriseer nie. Dit maak nie saak nie, dis die tegniek, die vaardigheid om iets maklik te memoriseer is op hierdie stadium belangriker. En daarvoor moet jy eintlik 'n bietjie weet hoe werk 'n mens se brein. En as ek dit vir jou in een sin kan opsom, jou brein hou daarvan om nuwe kennis aan te haak by bestaande kennis. So, en hy maak ook byvoorbeeld van 'n assosiasie tegniek gebruik. So sê net maar as jy iets wil onthou, 'n spul feite. Ek weet my man vertel hierdie storieetjie wat hulle moes onthou toe hy in die weermag was. Toe hy 'n jeep geteken en hy moes 10 feite onthou van wat jy moet vat as jy, ek weet nie, op 'n patrollie gaan. En hy het 'n GP geteken en gesê, die wiel onthou my van dit, die vlagpaal onthou my van dit, die nommerplaat onthou my van dit. Kan jy sien, jy skep amper, wat is die woord wat ek soek? Jy skep 'n raamwerk vir jou brein waar hy feite kan inhaak. Nou dit maak nie saak waarmee jy jou kind oefen nie, maar nie te veel aandag hier aan gee nie, maar leer jou kind so klein bietjie die tegniek van memoriseer. Nou, taal. Nou, jy ken my, ek wil altyd baie oor taal praat. So, jy gaan ook jou kind se taalvermoë in daai brugfase baie goed uitbou. En ons nie 'n beter manier om dit te doen as om jou kind te laat opstelle skryf nie. Hoekom sê ek dit? Dink nou net 'n bietjie daaroor. As jou kind sê net maar hierso van 14 af, 13 miskien, elke skoolweek, sê maar 30 weke van die jaar, 'n opstel skryf oor 'n onderwerp, 'n 5 paragraaf opstel. Elke dag doen hy of sy bietjie verder aan hierdie opstel. Dan jy kan 30 opstelle geskryf in 'n jaar se tyd en oor 4 jaar 120.
Nou weet jy wat so wonderlik is van skryf, van enigiets neerskryf. Jy vat inligting, jy maak het jou eie, jy verwerk het in jou kop, en jy spoeg het weer uit op papier, op 'n ordelike manier, dat ander mense dit kan verstaan. Daai vaardigheid gaan jou kind so oneindig baie help in die bemeesterfase, maar onthou die bemeesterfase, die matrieksertifikaat, is net 'n buskaartjie na hoër onderwys, of 'n buskaartjie na 'n loopbaan. Hierdie vaardigheid is iets wat jou kind sy lewe gaan indra. Om te skryf is om te dink, want jy moet goed orden om dit te kan doen. Goed, reg. Die ander ding is, ons het nou gekyk na, daar was net as jy 'n SA kurrikulum verskaf vir gebruik, kan jou kind in Afrikaans matriek doen. As jy dink jy gaan een van die Engelse routes volg, is hierdie ook nou 'n daai brugfase, is ook 'n goeie tyd om die Engels lekker sterk te maak. As jy weet jou kind gaan in Engels wiskunde moet doen, begin die vakterme leer. Ja, gebruik die Afrikaanse vakterme om ingang te vind. As jou kind se taal vermoë sterk is in sy moedertaal, is dit nie soveel makliker om daai volgende taal te leer. Maar dit is die stadium wat jy moet begin aandag gee aan Engels. Seker maak jou kind se Engels is 'n standaard. Jy het daai 4 jaar om dit te doen. Nou, 'n ander ding wat ek wil doen is meer soos 'n logistieke probleem en dit is baie keer, dit is waar van die SA kurrikulum verskaffers of selfs as jou kind terug gaan skool toe vir die laaste 3 jaar. Nou, dan gaan hulle vir jou vra waar is jou kind se graad 9 rapport as jy nie 'n formele leerplan gebruik het nie. Weet nie dat daar so 'n moontlikheid is. Ek gee vir jou 'n moontlike oplossing. Jy hoef dit nie te doen nie, maar dit is 'n moontlike oplossing. Gaan vir graad 9 deur Kenweb se werk. Dis teen jou eie pas. Dis relatief goedkoop. Hulle gaan vir jou assesseer. Hulle gaan vir jou formeel 'n graad 9 rapport uitreik. Maar moenie dit doen sonder om met die instansie wat jy van plan is om daai laaste 3 jaar te doen te praat nie. As jy breinlyn toe gaan jy vir hulle vra, is hierdie graad 9 rapport, gaan dit goed genoeg wees? Vind vooraf uit. Spaar jouself al daai baie pyn en lyding en doen net bietjie jou huiswerk. Nou dat jy weet, daai 3 jaar word in die Suid-Afrikaanse konteks as 'n eenheid gesien. Hierdie is nie 'n probleem vir Cambridge nie en is ook nie 'n probleem met die Amerikaanse hoërskooldiploma nie en is beslis nie 'n probleem met die GED nie. Maar as jy dit in Afrikaans wil doen, gaan jy moet dink, maar waar gaan ek 'n graad 9 rapport kry? Reg, ons is deur die eerste 2, die bemeesterfase en die brugfase. Kom ons kyk nou na die boufase. Nou die boufase bedoel ek nou van omtrent, nou eintlik van jou kind gebore is tot omtrent so 12-13. Dis nou daai lekker kleinkinderjare. En nou dat jy weet waarheen is jy op pad en dat jy vir jouself 'n brugfase toegelaat het, kan jy eintlik terugsit in hierdie fase baie meer geniet. En vir jouself sê, ek staan terug en ek dink aan die sleutelvaardighede wat my kind nodig het. Ek gaan werk aan my kind se taal, ek gaan werk aan my kind se wiskunde en ek gaan werk aan my kind se algemene kennis. Onthou wat ek gesê het van jou brein werk so hy wil nuwe kennis by bestaande kennis aanhaak, so hoe groter jou kind se algemene kennis, hoe meer kennis gaan hy of sy verwerf. Belangrik om dit te verstaan. Kom ons kyk gou-gou na taal, ons breek dit weer af. Jou kind moet goed kan praat, luister, lees en skryf. Dis die basiese goed wat jy moet doen tot omtrent 12-13, as jy dit goed verstaan. En jy kan vir lank net eers mondeling werk op praat. Jy kan vir lank vir jou kind baie voorlees dat die luister goed ontwikkel, want hy neem dit deur sy ore in, maar dit gaan steeds in sy brein in. So, dit gaan help met lees en skryf. Algemene kennis, ja, om hardop vir jou kind voor te lees, en ek bedoel, jy doen die voorleeswerk, nie die kind nie, hy kan bietjie vir jou ook voorlees, maar jy lees die meerderheid van die boeke voor. Wat daar gebeur is, behalwe dat jy die taalvermoë sterk maak, is dit een van die lekkerste en maklikste maniere om jou kind se algemene kennis groot te maak. Reg, sodat hy so groot as moontlik is, dat hy in die brugfase die sistematiese kennis kan begin inpas, en in die bemeesterfase dit maklik regkry. Goed, om terug te keer na my voorbeeld van aluminium. Ek het met my kinders in die boufase het ons so 'n boek gelees oor dit is amper soos 'n dagstukkies, elke keer 'n element uit die periodieke tabel. En toe kom aluminium aan die beurt. En daar was hierdie vreeslike snaakse of interessante storie oor aluminium. Daai naald wat daar in Washington DC is, op die daai puntjie van daai naald het 'n laagie aluminium op. Want toe daai naald gebou is, was aluminium die wondermetaal wat die mens toe net ontdek het.
verskriklik duur, moeilik om te ontgin, en allemaal het gedink, dit gaan een groot verskil maak, maar, en toe besluit hy, kom, weet, is Amerika, ons is aan die voorpunt van technologie, kom ons sit een laagje aluminium op die punt van die toren. So toe ons nou, jare later Amerika toe trek, en ons kom by die naald, het altyd my kinders my gesê, maar is dit nie die naald met die aluminium op nie? So dit was nogal, vir my interessant, dat hulle die kennis kon vat, en omdat hulle die story onthou het. Nou, die ander ding waaroor hulle natuurlik doodlag, waaroor ons lag, is ons vind die manier wat die Amerikaners aluminium sê, baie snaaks, hulle sê aluminum. En hulle is baie gestelde op dat dit die korrekte manier is. Die hele rest van die wereld praat van aluminium, die Britte ook, en die Australiërs, maar hulle sê aluminum. Nou, die twee feite, die laaste ding is, aluminium is nie meer een skaars metaal nie, reg? Ons draai ons oorskiet kos in aluminium toe, aluminium voelie toe, en as jou kind jou in die kombuis help, gaan hulle dit weet, en as ons dan klaar het geëet, dan gooi ons het weg. Ons maak koeldrankblikkies van aluminium, so dit is nie meer skaars nie. Maar die story, die moeilike formule wat hulle moet kan uitsorteer, as hulle by aluminium kom in die bemeesterfase, is dit gegrond in die werklikheid. Dis deel van hulle lewenswêreld, hulle kan dit inpas in hulle koppies, iewerster in 'n kennissisteem. Hierdie is natuurlik nou in die aard van die saak, 'n enkele feit, 'n enkele datapunt wat ek vir jou gee. Jy gaan vir jou kind honderde, duisende van hulle gee. En dis jou groot doel in hierdie fase, is om daai kennissisteem so groot as moontlik te maak. Ek het gesê dat die tweede groot ding is, dat jy moet ook kyk na wiskunde. Eintlik moet jy net, as jy net jou kind ons laat tel, tot omtrent op 13, alles tel, en in groepies tel, en in groepies rangskik, en uitdeel, is baie keer net konkreet met getalle werk. Maar as jy net terugstaan en vir jouself sê, in die bouwfase, my kind moet goed kan optel, aftrek, maal, deel, en moet breke verstaan. En breke soos in sny, limoene en kwarte, en sien dat 'n kwart kleiner is as 'n half, alhoewel die syfer onder die lyn groter is. Daai tipe van regtig omgaan met die dinge net regtig verstaan. So ons is nou deur al die fases, ons het gepraat van die bouwfase, die brugfase, die bemeesterfase, ek hoop jy het 'n goeie oorsig, waarheen is dit wat jy op pad is, hoekom jy regtig nie nodig het om in die bou of die brugfase een formele leerplan te gebruik nie, maar ook te weet waarheen is jy op pad in die bemeesterfase, hoe gaan my kind klaar maak met skool. Ek gaan kyk of daar enige vraag is, ek praat so baie, weer keer, as jy op Facebook is, en jy wil vir my vraag vraag, tik het in, ek kom nog daarna terug, onthou, hier is net 'n oorsig, ek probeer net vir jou die groot prentjie gee, ons is nou, ons is in 'n, wat noem hulle dit, 'n hommeltuig, 'n drone, ons kyk nou net hier van bo af, wat is dit wat jy moet doen, dis wat ek vir vanaand in gedagte het. Reg, ek wil gauw afsluit deur te praat oor hierdie baie lekker aanbod wat ek by Oofant het, tot die einde van die maand, tot 31 januari, kan jy al 6 Oofantse kursusse koop, teen 'n baie lekker prys. En maas hou van Oofantse kursusse. Soos Heidi sê, ek is so bly, ek het die Oofant kursusse ontdek, want is prakties hands-on en effektief. Soos wat jy gesien het vanavond, hoe ek die hele ding benader is, ek wil hê dit moet prakties en hands-on en effektief wees. En Lucille sê, jou programme help my om terug te sit, awesome te haal en my varkies allemaal in 'n ry te kry. Dis wat ek probeer doen, ek probeer die lewe makliker maak vir tuiskolers, ek probeer jou stres verminder, en ek wil vir jou net 'n wenk gee vanaand, wat jy ook al nodig het om te doen, om vir jou meer gemoedsrus te gee, doen dit, dat jy so min as moontlik stres, en dit soveel as moontlik kan geniet. Goed, so wat jy kry, wat die 6 kursusse is wat ingesluit is, in die eerste plek 15 minuut Afrikaans, dis 30 weke se werk, dis taal leer, alles is vir jou uiteengesit, is regtig net 15 minuut op 'n dag. So jou kind gaan woordsoorte binne in 'n storietjie soek. Sy spelling gaan in die proses baie beter word en hy gaan 'n lekker groot woordeskat uitbrei. So dit sluit aan by alle goed wat ek sê jy moet in die bou en in die brugfase doen. En ek hou so baie van wat Anel Burger gesê het oor 15 minuut Afrikaans. Sy sê, ons doen ook 15 minuut Afrikaans. Ek was aan die begin huiwerig, want vir Engels gebruik ons 'n program wat baie sterk op grammar fokus. Maar ek staan nou verstom. My kind se begrip, spel en identifiseer van woordsoorte het merkbaar verbeter. Die kort lesse pas hom ook. Dit het vir my na te min gevoel, maar ek is verkeerd bewys. Ons is nou net oor halfpad en ek sommer al hartseer dat die program nie langer is nie. Daar het jy dit, dis hoe maas die program ervaar. Spel sonder sukkel is die tweede van die 6 kursusse wat ingesluit is. Dis op jou as ma gerig. Dis ook kort, dis video's. Ek probeer vir jou wys, hoe kan jy
wat moet jy weet van Afrikaanse spelling, van Afrikaanse spelreëls en spel, weet, en woordpatrone, om jou te help om so makkelijk as moeilijk jou kind goed te leer spel, en ook, wat kan jy weet van die menselike brein, wat jy kan inspan, dat die verskrikking van spelling vir ons allemaal kan weggaan. Sinne wat sing is die volgende, nou, jou kind gaan stap vir stap leer skryf. Jy het gesien hoeveel klem lê ek op leer skryf, en ek hoop ek het vir jou verduidelik hoekom ek so sê. Hoekom dit so belangrijk is om te skryf, is om te dink, en die wonderlijke vaardigheid om dinge so te kan systematies op papier sit. En dis wat Adrie Hugo sê, nou Adrie hulle gaan Cambridge doen. So sy het my kursus gebruik om haar kinders te help om voor te berei, om Cambridge te kan doen. En dit sluit ook baie mooi aan by my filosofie van leer eers 'n ding goed doen in jou moedertaal. En dan is dit lag vir jou en vir jou kinders om daai vaardigheid oor te dra na Engels toe. Adrie sê, dit is so makkelijk om oor te skakel Engels toe, omdat ons ervaring met oor van sy Afrikaanse skryfkursusse so positief en volledig is. Kom ons skryf 'n opstel, nou begin ons meer, dis die systematisering ding, nou begin ons formeel kyk, hoe skryf mense paragraaf, en dan hoe skryf jy 'n hele opstel, hoe skryf jy so dat ander mense jou makkelijk kan verstaan? En ja, ons het die buskaartjie van die bemeesterfase in gedagte, maar ons het ook jou kind se uiteindelike beroepslewe in gedagte. Hierdie is 'n lewensvaardigheid wat jou kind vir die res van sy lewe goed te pas gaan kom. En dis wat Janet Kleinhans sê, sy sê, ons is nog maar in afdeling A van skryf en opstel, en moet die taak doen waar een van die opdragte is om 'n paragraaf te skryf. My dogter het dadelijk die stappe vir paragraaf skryf toegepas, en daarna sê sy verbaas het, sy nie kan glo, die paragraaf is haar uitdagende werk nie, sy mag taak selfs van skryf begin hou. Nou dit is my baie lekker, as ek sulke getuigskrifte kry, want dit is precies wat ek probeer doen het. Ek probeer om 'n ingewikkelde proses soos leer skryf, af te breek in die kleinste moontlike stappe, dat het vir jou kind net makkelijk is, dat hy verstaan, dis nie talent wat jou maak skryf nie, dis 'n vaardigheid, enige iemand kan dit leer. En ek hou daarvan, dat die meisiekie hou van skryf, want weet jy, jou kind se houding teenoor leer, is verskriklik belangrik. Dit gaan deur al drie die fases, jou kind van leer hou, as jy min genoeg werk doen, maar die regte werk doen, dat dit effektief is, maak jy die hele proces vir julle allemaal baie makkeliker. Goed, 21 dae na sukses as tuiskom, maar dit leer jou as ma in 21 kort videolesse, alles wat jy nodig het om 'n sukses van tuisonderwijs te maak. As jy van finansie aanbieding hou, gaan jy ma wees oor die 21 dae. Dit is 'n motiverende kursus, dit leer jou die logistiek van tuisonderwijs, wat moet jy alles weet, maar dit leer jou ook, wat is die kopskuive wat jy moet maak, moet jy daar oor dink en voel om 'n sukses daarvan te maak. Is wat Nadia Koetser oor 21 dae sê, ek kan dit nie beskryf hoeveel rustiger en tevrede ek voel oor die keuse dat ek my kinders gaan tuis onderrig nie nadat ek gisterand hierdie kursus begin het en net nie kan ophou nie, beslis die moeite werd. Dankie Nadia. Goed, en dan die genot van gedigte is regtig, dis 'n bonuskursus. Ek het 3 kort videolesse gemaak oor bekende Afrikaanse gedigte en dan sal 'n lekker werkboek by ingesluit, so dis net nog 'n manier vir jou kinders om meer te skryf, en gee jou ook voorbeelde hoe jy poesie gedigte kan inbring in jylle leerplan. As jy hierdie kursus 1-1 sou koop, behalwe die genot van gedigte, hy is nie te koop nie, maar dis hoeveel hy werd is, as jy hulle 1-1 sou koop, dan gaan jy by amper R5000 uitkom. Dis wat hulle werd is, maar in hierdie aanbod van my bied ek het vir jou aan vir R2999, en ander woorde, jy gaan amper R2000 spaar. Maar, dis nog nie die einde nie. Want, vir januari het ek 5 gratis bonusse. Ek het met ander tuiskoolmaas wat produkte aanbied, gaan onderhandel, en ek het vir jou 5 heerlike bonusse saamgestel, maar is net geldig tot die einde van januari. Nou, hierdie bonusse laat my dink aan 'n lucky packet, weet, aan 'n gelukspakkie. As jy jou hand insteek, is al net nog 'n lekker verrassing. So kom ons kyk gou wat hierdie verrassings is. Die eerste bonus is, dis R300 werd, maar jy kry dit gratis. Jy kan inteken by My French Adventure van Rosa Skeepers, sy sit tuiskoolma. Sy leer die kinders Frans, basiese Frans met liedjies en rympies. Dis 'n prettige manier om Frans te leer. Jy kry dit heeltemal verniet as jy hierdie kursus van 6 hierdie pakkette van Oofant koop. Die tweede bonus, hy is ook net geldig tot 31 januari, jy kry 'n R300 afslag coupon op voetspore. Ek weet nie of jy al weet van voetspore nie, dis die splinternuwe
Afrikaanse geskiedenis en aanreikskunde program van Wendy Young en Shirley Erwee, ook twee tuiskoolmaas. Dit lyk wonderlik. En hulle het ooreengekom, hulle geef, jy kry R300 afslag coupon, as jy die kursus koop, en hulle het vergunning gegee, jy tot die einde van April, om die coupon aan te wend. So hy verval nie dadelijk nie, hoef nie voor die einde van januari voetspore ook te koop nie, hulle het so'n bietjie van een grasie tydperk gegee, ek is baie blij, dankie daarvoor. Die derde bonus is, dis ook R300 waard, dis dat jy inteken by Hannetjie vir Woordse Luistervink Stories, dis al webwerf, en die webwerf sy lees die wonderlikste Afrikaanse boeken daarvoor jy kunt voer. Oor en oor die woorde werk, dit help jy ook met die hardop voorlees, as Hannetjie dit vir jou doen, so jy 3 maande toegang tot die kursus. Ach, die webwerf. Die vierde bonus is een R90 wiskunde geskenkpak, dit kom van Lizelle Rademeyer af. Lizelle Rademeyer is die op en wakker mama daar van Stellenbosch af. Sy is een weerkundige, ek het dit nou uitgevind, ek onderuit en daar gedoen het. Sy weet van wiskunde, maar Lizelle is net, sy voel net so sterk soos ek oor moedertaal onderwijs, en sy glo wiskunde moet pret wees. So sy het vir haar eie kinders op 'n prettige manier begin wiskunde leer, en dit toe bekend, beskikbaar gestel aan ander tuiskoolers. Sy geef jou geskenkpak. Die vijfde bonus, die laaste een, is 'n gratis video. Dit is deur Janet Kieswetter. Sy leer jou kind lees. Nou, so, maar Janet is net hierdie vriendelike, toeganklike soort van mens, allemaal wil altijd met haar vriende wees, dis net hoe sy is, baie kreatief, opgeleide onderwijsres, en sy het hierdie oulike praktiese wenke, reg aan die begin, as jy jou kind wil leer lees, en dis nog een van die, dis die laaste van die verrassingspakkies, wat in haar lucky packet vir jou is. So as ons alle die bonusse by mekaar tel, is dit meer as R1000. So die totale waarborg, waarde van allemaal, dus is 11 goedjies wat jy kry, of nie goedjies nie, 11 goed wat jy kry, partij van hulle is redelijk groot, is amper R6000 se waarde wat jy kry. Maar jy gaan net R2999 daarvoor betaal. So as jy, en dan, goed, ek wil net hierdie bysê, ek weet, jy ken my van armskant af nie, nou, wie is hierdie vrou wat hierdie kursus verkoop? En net vir jou om vir jou daar gemoedsrus te gee, weer een keer. Gemoedsrus is vir my baie belangrik. Daar is 30 dae geldig waarborg op al oor van sy kursusse. So jy 30 dae om die ding deur te kyk, te besluit of het vir jou is. Nou oor die algemeen, verreweg, die meerderheid van maas, is mal oor oor van sy kursusse. En hulle skryf my al hier in e-post en sê, dit het so goed gewerk, ons is so gelukkig, soos wat jy gesien het in die getuigskrifte. Maar af en toe is daar een ma, wat nie van my manier van hou doen nie. Wat niemand van my manier van doen hou nie. Skies, ek het nou die werkwoorde daar omgeruim. En, weet jy, dis in orde. Almal hoef nie van my manier te hou nie, en miskien werk my kursusse nie vir jou nie, en dan wil ek net hê, jy moet nie bang wees nie, en dink jy gaan al hierdie geld verloor nie, dan betaal ek jou geld vir jou terug. Dis so eenvoudig, dis my eer en my voorreg om dit te doen. Ek is baie dankbaar dat dit so min gebeur, maar net dat jy weet, daar is daai gemoedsrus vir jou. As jy reg is om te gaan koop, gaan na oofant.com, vorentoestreepie jylle oofant, maar selfs gaan jy net na oofant.com, op die voorblad van my webwerf op die oomblik, gee ek vir jou meer inligting oor hierdie speciale aanbod. So, 11 lekker goed, al oofant se 6 kursusse, plus hy 5 lekker gratis bonusse, jy wil nie hierdie speciale aanbod misloop nie, so, gaan skryf in en doen dit so gauw as moontlik. Goed, so ek gaan nou gogge weer, daar is ek nou my gezicht nou weer, ek sien nie enige vraag hier aan die Zoom kant nie, weer een keer, as jy op Facebook, as jy vir my vraag het, tik hulle in, kom in, as jy skakel soek, as jy sê, wie is die ma wat jy van gepraat het, ek geef jou die inligting, ek sal so deur die loop van die week terug gaan, en net die vraag gaan antwoord. My stem is nou hees gepraat, baie dankie dat jy hier was, ek hoop, jy voel of jy in 'n goeie hommeltuig was, en of jy 'n goeie oorsig het, wat nodig is, as jy wil, met sukses thuiskom. Want dit is moontlik. Laat ons dit net vir mekaar sê. Dit is moontlik. Daar is al daar duisende ma's vir jou, wat dit gedoen het, wat dit goed reg gekry het, en wie se kinders floreer. Jy kan dit ook doen. Lekker aand vir jou verder. Goeie nacht.